Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Vrydag, die 22ste September 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel weer eens verskeie koerante net kortliks. Die voorblad van die beeld. Klerksdorp, my hart is in stukke oor Hilton. Koalisieregering dalk in gevaar. Action SA dreig brink oor staking. Borgtog vir nog een na man by klap sterf. Die voorblad van die burger. Die water was haar tuiste. Op pad na Luatla, 4 lede sterf in weermag ongeluk. Die voorblad van die volksblad. Fitzpatrick, Madiba was die wow factor. Groot onheil in Kleinsee gepak. Warm welkom aan Reis Mzansi in Bloem. 2 soldate, nog kritiek na ongeluk, 4 weermaglede eis. Hoë duinings dreig, Treurspel op Duikboot, die mense het alles reg gedoen. Die voorval aan die Kaapse kus, waarin 3 lede van die vloot hulle lewens verloor het, sal ondersoek word, maar in die stadium dui alles daarop dat alle voorgeskrewe veiligheidsmaatreëls wel nagekom is, het 'n woordvoerder van die vloot gesê. S-admin Musa Nkomonde het die media gister by die vlootbasis in Simonstad toegespreek oor die noodlottige oefening die vorige dag by Kommetjie. Die 3 bemanningslede is van die duikboot SA Mantantisi is dood terwyl hulle besig was met 'n oefening om personeel uit 'n lensweermaghelikopter op die duikboot te laat sak. Volgens Nkomonde is 3 bemanningslede wat op die dek van die duikboot gestaan het deur 'n uitermate groot duining van die duikboot afgeslaan. Een van die voorsorgmaatreëls behels dat alle lede op die dek van die duikboot met 'n veiligheidskabel aan die vaartuig geanker moet word. Volgens Nkomonde was dit ook Woensdag wel die geval. Dis waarom luitenant-kommandeur Gillian Hector op die duikboot dood is en nie uit die see opgepik is soos sy kollegas AO William Masela, Matipa en AO 1 Makwepa Lucas Mojela wat ook omgekom het nie. Die presiese oorsaak van hulle dood sal deel uitmaak van die ondersoek, maar hulle kon moontlik verdrink of verkleim het. 2 lede van die 8 SA Infanterie Bataljon, oftewel 8 SAI, is kritiek beseer in die ongeluk wat Woensdag die lewens van 4 lede in die Noord-Kaap geëis het. Lede was van 8 SAI, was Woensdag met 2 samel 50 vragmotors van Appington na Luatla Leer Gevegsopleidingsentrum naby Posmasburg onderweg toe die ongeluk om 17:20 gebeur het. Kaptein Nomvuyo Mokoloi, polisiewoordvoerder, sê die ongelukke tussen die N1 op Appington en Olifantshoek gebeur. Volgens Mahapa is die 4 weermaglede wat in die agterste voertuig gery, uitgeslinger en op die toneel dood verklaar. Sifiso Buthelezi, voorsitter van die parlement se staande komitee oor toedelings en verskeie ander wat betrek word in die verslag van die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping, moet as LPs uitgeskop word. Dit is volgens die aktivis Zaki Ahmad, een van die vernaamste eise van die 3 organisasies wat van Woensdag tot vandag voor die parlement in Kaapstad gaan betoog. Mondlego Mobelo, minister van Kommunikasie en Digitale Tegnologie, se versekering dat alle begunstigdes van die Suid-Afrikaanse Agentskap vir Maatskaplike Sekerheid, oftewel SASA, nou toegang tot hulle maatskaplike toelaas het, word betwis. Kongobelo het gister op 'n media-konferensie in Pretoria vir probeer doodslaan, nadat hy aangekondig het, Postbank het sy versekering gegee die kwessie is reggestel vir alle begunstigdes wie se rekeninge sedert 5 September geraak is. President Cyril Ramaphosa staan bankvas agter die Springbokspan in hulle stryd in Frankryk om vir 'n 4de keer in die wêreldbeker rugby toernooi koning te kan kraai. Ramaphosa sê hy wil die Web Alles trofee vir 'n 2de keer saam met die Springbok omhoog hou, nadat hulle dit ook in 2019 in Japan gedoen het. Die president is Woensdag in New York met sy besoek aan die Verenigde Nasies se algemene vergadering en 'n onderhoud met die SAIK gevra of hy 'n boodskap het vir die bokke wat Saterdag teen Ierland gaan speel. My boodskap aan die Springbokke is eenvoudig, het Ramaphosa aan die onderhoudvoerder gesê, go bokke, go bokke, gaan wen Saterdag, verslaan die Iere. Dis net nog 'n spyker in die doodskus van die Matabeleland munisipaliteit, Simani Pretorius, VF+, raadslid, oor die baliese beslaglegging op voertuie van die munisipaliteit. Pretorius sê by Balie,
het dinsdag beslag gelê op 24 voertuie, wat bakkies, laaigrawe en vulliskompakteerders insluit. Die voertuie se waarde word op 41 miljoen rand geraam. Die balie het ook die afgelope 2 weke op ander voertuie van die munisipaliteit beslag gelê. Die munisipaliteit skuld sy dienverskaffers altesaam 270 miljoen rand. Skuldeisers het die beslagleggingsbevel bekom omdat die munisipaliteit nie dienverskaffers betaal het nie, sê Pretorius. Kommer bestaan oor 'n slenter in Suid-Afrika wat deur 'n Nigeriese syndikaat bedryf word en waar mense met selfoonnommers wat met die 083 van MTN begin gebel en afgeperst word. Rassie Erasmus, 'n private ondersoeker, sê daar word aan die slagoffers gesê om onmiddellik R2000 te betaal sodat hulle lewe beskerm kan word, want iemand wil hulle vermoor. Die inbeller sê dan sy weet wie dit is wat die moord wil pleeg, maar as R2000 oorbetaal word, kan dit voorkom word. Erasmus sê 'n werknemer van die Universiteit van die Vrystaat in Bloemfontein was so 'n slagoffer, maar wil anoniem bly omdat sy vir haar lewe gevrees het. Mense met meer inligting of wat self op die manier genader is, word gevra om Erasmus by 083-763-7136 te kontak. Jacques Nienaber sê dat sy 'n hartseer dag wees as rugbybase besluit om die reëls te verander om hy Springbokke 'n 7-1 plaasvervangersbank gekies het. Die Springbokke se hoofafrigter het heel wat reaksie oor sy bank verwag nadat hy Dinsdag sy 23 tal bekend gemaak het. Sy Lala Maposua, Samoa se afrigter, het 'n pleidooi in wêreld rugby gerig dat die spel se kalender verander moet word sodat hulle meer gereeld teen die topspanne kan speel. Uit op die voorhand van sy span se wêreldbekerwedstryd vandag teen Argentinië daarop gewys dat dit net Samoa se derde toets teen 'n top rugby land die afgelope 4 jaar is. Sedert die eilandspan in die vorige toernooi in Japan in die groepfases uitgeskakel is, het Samoa net 12 toetse gespeel. Carla Pretorius is nog nie verloor vir Suid-Afrikaanse netbal nie. Die 33-jarige verdediger en Protea onderkaptein het gister aan Netwerk 24 bevestig dat sy nog tot minstens Januarie in die Protea rok sal speel. Pretorius sal egter nie volgende jaar na Australië terugkeer vir 'n 8ste seisoen in die Superliga nie. Die 8 beroepsklubs daar onderhandel met spelers, maar geen kontrakte is nog gesluit nie. Sy het in die Wêreldbeker toernooi in Kaapstad in 'n 104de toets vir Suid-Afrika opgedraf. Hoewel Uruguay woensdag aand in Nice sy wedstryd teen Italië met 17-38 verloor het, het een van die Suid-Amerikaanse spelers daarin geslaag om 'n wêreldrekord op te stel. Die flank Manuel Ardao het 7 keer balbesit omgekeer en hou nou die rekord as die speler wat die meeste kere in 'n wêreldbeker wedstryd dit kon bewerkstellig het. Die oud Springbok, Jean de Villiers en Brian Abana is albei eindeloos beïndruk met die aanvallende vermoë van Ierland, Suid-Afrika se teenstander in môre se Groep B wedstryd in die Wêreldbeker toernooi. De Villiers meen Ierland is moeilik om te stuit as Andy Farrell, die hoofafrigter se span, eers sy fase spel aan die gang kry en vinnige balbesit by die afbreekpunte verseker. Ons het gedink Tonga sal 'n bietjie weerstand kan bied teen Ierland, het De Villiers gesê. Ek dink hulle was 'n bietjie teleurstellend in terme daarvan. Al het Tonga aanvanklik 'n bietjie gehalte getoon, het Ierland verbeter soos die wedstryd gevorder het. Advertensie van Netwerk 24. Teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel for you. Is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek. Johannesburg 1432, Vereniging 1134, Sasselburg 731, Kroonstad 631, Welkom 631, Bethlehem 228, Harry Smith 930, Vicksburg 328, Bloemfontein 430, Fourie Smith 429, Buckley Oos 625, Alval Noord 628, Colesberg 727, De Aar 828, Victoria Wes 727, Prieska 931, Posmasburg 631, Kuruman 932, Appington 932, Mbombela 1830, Messina 1937, Springbok 1123, Kalfinia 323, Sutherland 1 en 21, Kaapstad 12 en 16,
Beaufort West 827, Oudtshoorn 827, Craddock 831, Graafrynet 828, Oos London 1422, Durban 17 in die oggend, 25 grade Celsius in die middag. Ons sakenies vir die dag: die rand verhandel teen R18.91 teenoor die Amerikaanse dollar, 'n euro kos R20.17, 'n pond kos R23.27. Die prys van goud is $1,919 per fyn ons. Die prys van Brentolie olie het bietjie gesak en kos nou $93.56 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal.